Ons lees die oordeenking vir die 20ste Junie uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die titel vanoggend is Jeset. Ons teksvers kom uit Psalm 100 vers 5. Die Here is goed, aan sy liefde is daar geen einde nie. Sy trou duur van geslag tot geslag. Die Hebreëse woord Jeset kom 127 keer in die Hebreëse psalms voor. Dit kan nie met 'n enkel woord in Afrikaans vertaal word nie. Daar is soveel betekenislae aan die woord. Dit beskryf te gelyk God se durende, onwankelbare liefde, sy verbondstrou, sy goedhartigheid en mededoe en sy genade. Sy Jeset is oorvloedig en sonder die verwagting dat ons iets moet teruggee. Dis sy verbintenis aan ons, ongeag. In Psalm 100 roep die digter die tempelgangers op om die tempelpoorte met lofsange binne te gaan. Die rede vir sy oproep tot lof is tweeledig. Die Here is goed en die Here se trou is tot in ewigheid. Tydens 'n onlangse erediens sing ons die Tosius beruiming van Psalm 100. Ek ervaar die tintelende vreugde van my kleintyd. Juig al wat leef, juig voor die Heer. Dien God met blydskap en gee hom eer. Kom nader voor sy aangesig en prys hom met 'n lofgedig. In 'n kunstenaarsvoorstelling wat hierdie verbondstrou van God uitbeeld, sien 'n mens God se groot hand wat 'n veel kleiner mensehand vashou. Die greep is te gelyk beskermend en ferm, sonder dat dit beknel. Die onderskrif by hierdie kunswerk is: Ek het jou. My hand is toegeskulp in God se, op grond van sy Jeset, sy genade en sy ewige trou, sy standhoudende liefde. Nie omdat ek glo nie. Bogenoemde woorde uit Psalm 100 vat alles saam wat die Bybel ons van God wil vertel. Hy is die God van Jeset, genadig en barmhartig. Hy sorg vir sy volk, nou en vir altyd. Dankie Here vir u genade en verbondstrou en ewigdurende liefde. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat hier beskikbaar is.